Welkom hier in my sitkamer. Ons leef in vreemde tye en dan word ons ook gedwing om op 'n nuwe manier kerk te wees in hierdie dae. Vooral ook in hierdie tyd waar die tenaar toegesluit is. En ek wil jou nou nooi om saam met my in die Here se teenwoordigheid na sy woord te luister. Kom ons bid saam. Here, ons dank U dat U nie toegesluit is soos ons nie. Dat U steeds regeer in ons wêreld. Dat ons op hierdie manier, al is ons nie fisies by mekaar nie, toch in die gees een is, saamgebind deur die gees, saam verenig voor die woord. En Here, wil U ook nou vir ons, wanneer ons hier saam is, seën, wil U met ons elkeen besig wees. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil vandag lees uit die Here se woord uit Romeine 8. Trouwens, ek gaan die volgende 3 weke tot by Goeie Vrydag met Romeine 8 besig wees. En ek lees uit Romeine 8 van vers 18 tot 25 in die opskrif hier, die heerlikheid wat kom. Ek is daarvan oortuig, skryf Paulus, dat die leiding wat ons nou moet verduur nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal het aanbreek nie. Die skepping sien met gespanne verwagting daarna uit dat God bekend sal maak wie sy kinders is. Die skepping is immers nog aan die verydeling onderworpe, nie uit eie keuse nie, maar omdat God dit daarin onderwerp het. Daarom het hy die belofte van hoop gegee. Die skepping sal self ook bevry word van sy verslawing aan die verganklikheid om so tot die vryheid te kom van die heerlikheid waarin die kinders van God deel sal hê. Ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting en nie net die skepping nie, maar ons ook wat die Gees ontvang het as eerste gawe van God. Ons sug ook. Ons sien daarna uit dat God sal bekend maak dat hy ons as sy kinders aangeneem het. Hy sal ons van die verganklikheid bevry. Ons is immers gered. En ons het nou hierdie hoop. Wat die mens al sien, hoop jy toch nie meer nie. Wie hoop nog op wat hy reeds sien? Maar as ons hoop op wat ons nie sien nie, wag ons daarop met volharding. Skryf hier in vers 19, die skepping sien met gespanne verwagting dan uit dat God bekend sal maak wie sy kinders is. Nie net die skepping, sê vers 23, maar ons ook, ons wat die Gees ontvang het as eerste gawe van God, ons sug ook. Dis die woord van die Here volg. Toe ek die afgelopen week weer een keer na Paulus' loflied op die liefde in 1 Korintiërs 13 gekyk het, was daar een ding wat vir my uitgestaan het in Paulus' beskrywing daar. Hy sê die mens wat lief het, is hy so op homself ingestel dat hy nie meer 'n oog het en 'n hart het vir ander mense nie. Julle ken mos die woorde van Paulus in 1 Korintiërs 13, die liefde is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie en soek nie sy eie belang nie. Ek het nogal aan ons eie tyd gedink toe ek dit lees. Het is my ongelooflik hoe mense
ewe selfsugtig reageer op die maatreëls wat die regering aangekondig het om die verspreiding van die virus te probeer bekamp. Mense gaan aan asof dit hulle nie raak nie, asof hulle optrede nie saak maak nie, asof wat hulle doen niks met ander mense te doen het. Die liefde soek nie sy eie belang nie. En dit is die gesindheid waarin ek en jy in hierdie tyd moet leef, in hierdie tyd van afsondering en agter die toedeur. En dis die verniet dat Paulus dit daar skryf in 1 Korintiërs 13, want ons kan toch soos verskriklik bewus wees van onszelf, ons eie situasie, ons eie probleme, dat ons die ander raak sien, of aan ander mense dink. Is my verstomming toe party mense anders se nood afmaak, asof dit niks is, en net hulle eie nood, hulle eie ongerief, hulle eie probleme raak sien. Ek het in die week op plaasing op Facebook gesien, wat my nogal diep laat dink het, terwyl ons allemaal so in onzekerheid en angstigheid die 3 weke van afsondering ingaan. Plaas iemand een foto van een plakkerskamp op Facebook en hy skryf daaronder, hoe moet dit vir hierdie mense wees om 3 weke opgesluit te raak? Ander mense het ook probleme. Die Bybel wil ons oë daarvoor oopmaak dat ons swaar kry, ons seer, ons nood nie die enigste is wat daar is. Ons nood en swaar kry en seer pas in 'n baie groter prentjie. Die hele skepping, sê Paulus hier, sug saam met ons. En die ganse skepping is saam met die mens aan die verydeling onderwerp, soos Paulus dit noem. En die skepping wag net soos ons, dat die stikkendheid van die wêreld oor sal gaan, en dat God weer alles heel sal maak. Die stikkendheid het hierdie wêreld getref. Lees ons daar in Genesis 3, toe die sondeval in die wêreld gekom het, en dan sê God vir Adam en Eva, vervloek is die aarde om jou ontwil. En daarom sug die skepping, net soos ek en jy, dat God die einde aan hierdie ding sal maak. Julle skepping is in die pyne van verwagting. Dink maar aan die droogtes, die oorstromings, die uitsterf van die plantspesies, besoedeling, die gat in die ozonlaag, die uitput van die natuurlike hulpbronne, die peste, die plaag, die hele skepping sug, want hy is siek. Maar nie net die skepping nie, ons sug ook, sê Paulus. Dink maar aan die bevolkingsontploffing, die hongersnood in groot dele van die wêreld, oorlog, vlugtelingvraagstuk, die misdaad, geweld, werkloosheid. En nou, in hierdie dae, die coronavirus, is asof die hele skepping in 'n hoek gedryf is, en maar net nie aan die gang kan kom. Hy het die pad verloor. Hy kan nie daar uit die hoek uitkom nie. Paulus sê die skepping is aan die verydeling onderworpe. Hy is ontspoor. Hy kan nie weer sy pad vind nie. Ons weet al hierdie dinge uit die Bybel. Dit het ons, lees ons mos daar in Genesis 3 waar God vir Adam en Eva sê, omdat jy na die slang geluister het, is die aarde vervloek. Dis waar al hierdie probleme in die wêreld om ons vandaan kom. Die siek aarde met die kweekhuisgasse en die besoedelingsprobleem. Maar die ongelowiges weet ook
dat die wereld stikkend is. Ek meen, dit is onmoontlik om het nie raak te sien. Daar is een groot skroef los met planeet Aarde. En met die mense wat op hierdie planeet woon. En as die ongelovige mense hierdie dinge sien, dan gooi hy hande in die lig en raak moedeloos, twyfel hy aan God, draai sy rug op God. Die gevaar is dat ek en jy, wat gelovig is, wat God ken, wat God lief het, wat God sy woord ken, dat ons ook soos die ongelovige sal reageer en hande in die lig gooi, handdoek ingooi. En die toestand van die wereld ons moedeloos maak en ons laat twyfel aan Godse vermoë om hierdie wereld te red. Of aan sy wil om hierdie wereld te red. Daarom loop mense met hangskouers deur die lewe, moedeloos, sugtend, klaand. En dis waar Paulus ons in Romeine 8 wil herinner. Dat hierdie wereld wat ons om ons sien, hierdie stikkende, gebreekte wereld, dat dit nie al werklikheid is wat bestaan nie, dat dit 'n ander werklikheid is. 'N werklikheid van God, wat hierdie wereld in sy hande hou. Dat Christus deur sy koms, en sy lyding aan die kruis, die stikkendheid van hierdie wereld, en van jou en my, op homself geneem het, dat hy dit oorwin het, die sonde wat die wereld gebreek het, verslaan het, en daarom 'n nuwe toekoms vir ons kom skep het, 'n toekoms wat deur sy oorwinning oor dood en verganklikheid vir ons verwerf is. God het nie hierdie stikkende wereld afgeskryf, ook nie vir jou en vir my. Daar wag vir ons 'n erfenis, en dis wat Paulus in hierdie gedeelte in Romeine vir ons van vertel. 'N erfenis wat God in die ewigheid vir jou en vir my bere. Een dag waarin ons sal vry wees van die verganklikheid en die stikkendheid van die wereld waarin ons leef. Hoe sê Openbaring 21, toe het ek 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. Waar alles nuut geword het, God sê self daar, kyk, ek maak alles nuut. Daardie dag sal ons vry wees omdat die wereld, Godse wereld, weer op spoor gekom het, soos God het oorspronklik bedoel het. En Paulus sê die heerlikheid wat wag, wat God vir sy kinders berei het, oortref verreweg die swaar wat ek en jy hier op aarde moet verduur. Daarom mag ons, wat die Here ken en lief het, nie met hangskouers en al sigtende en klaande en morrende deur die lewe gaan. Selfs in hierdie moeilike tye, want dit vir ons allemaal vreemd is en ongemaklik en kom ons sê dit maar vir ons allemaal sleg is. Ons het immers hierdie hoop in ons hart. Ons weet dat hierdie wereld nie altyd so stikkend sal bly nie. Ons weet, die duivel sal nie altyd sy greep op die wereld behou nie. Want die Here Jesus het vir ons kom wys, dat God hierdie wereld nie afgeskryf het nie. Daarom het hy na hierdie wereld gekom, omdat God vir jou en vir my lief het, en vir ons toekoms beplan. Dit is die evangelie. Amen. Kom ons bid saam. Here,
ons bid vir die nood van die skepping en van die mensdom. Mensdom wat vastgevang is in sy materiële selfsug. Ons bid ook vooral vir die mens sy geestelike nood. Die wêreld om ons en die mense om ons vergaan. Heer, ons bid vir hierdie wêreld, dat U hierdie wêreld uit sy verganklikheid sal red, dat U alles nuut sal maak en ons ook, Here, ons verlang na U. In hierdie tyd van onsekerheid en kommer oor waarheen die virus ons gaan vat, in hierdie wêreld waar mense sê, niks gaan weer dieselfde wees, dieselfde al is die virus verby. Ons word in hierdie wêreld, in hierdie tye herinner, Here, daaraan dat U eendag weer sal kom. Daar wil ons soos Jakobus vir ons sê, ook in hierdie tyd dit louter vreugde ag, dat ons swaar kry, want ons weet U trek ons oë deur die swaar kry op na U toe, sodat ons weer vanuit U hemelse perspektief na hierdie wêreld kan kyk en na hierdie wêreld kan teruggaan met hoop, dat ons draers van hoop kan wees. Ons dank U, Here, vir die belofte van die ewige heerlikheid wat op ons wag en die hoop wat dit vir die skepping, vir die mensdom, vir onsself inhou. Ons bid, Here, dat ons anders sal wees as die ongelowiges, anders as hulle sal sug, nie moedeloos nie, maar met hoop, met die gebed, kom hier Jesus, ja, kom haastig, ons bid vir hulle, Here, wat swaar kry, angstig is, omdat hulle kwesbaar is vir die virus, ons bid vir hulle, Here, wat gesondheidsprobleme het, immuniteitsprobleme het, ons dink aan ons ouer lidmate, Here, ons dink aan hulle wat siektes onderleed het. Ons bid en dink aan hulle wat siek is as gevolg van vigs, wat TB het. Here, ons bid vir die dokters, die verpleegkundiges, en die versorgers in hierdie tyd, Here, geef hulle moed, geef hulle krag. Here, ons sien met afgryse hoe die gesondheidsdienste in ander lande oorweldig word. Dink aan Italië en Spanje, Here, waar daar nie meer beddens is, waar daar nie meer apparate is om mense te help, Here. En dan vrees ons die dag wat dit so kan raak hier, en ons bid, Here, dat U Suid-Afrika sal vashou, styf in U hande sal vashou. Ons vra dit in die naam van ons Heer Jesus. Amen. Mag nou die genade van ons Heer Jesus Christus, liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, ons Trooster, by julle allemaal wees. Die Here seën u.